Goeiemôre almal. Lekker om weer saam te wees. Hierdie week praat ons oor ons visie nog steeds in die Here. En elkeen van ons is geroep om deel uit te maak van God se visie, God se plan vir ons lewens. Jesaja 64 vers 3 sê: "Toe God wonders in ons midde gedoen het wat ons nie verwag het nie." God wil wonders in ons midde doen wat ons nie verwag nie. Ons moet net gereed wees vir dit. Tekens en wonders sal ons volg waar ons gaan as Christene. Maar as ons dit nie verwag nie, gaan daar niks gebeur nie. Elkeen van ons elke dag het hierdie geleentheid om uit te gaan in hierdie wêreld en om 'n verskil te maak. So ons kan uitgaan en sê: Here, gebruik my. Ek wil die teenwoordigheid in my lewe voel. Ek wil dit sien, ek wil dit ervaar en dankie Here vir die mense wat oor my pad kom vandag, wat ook al hulle nodig het in U, dit kan ek vir hulle gee. En wees 'n goeie ambassadeur vandag waar ook al jy gaan. Is jy gereed om uit te gaan vandag om 'n verskil te maak? Kom ons bid saam. Here, ek bid vanmôre vir elkeen wat kyk. En dankie Here dat U 'n God van wonders en tekens is. Waar ons beweeg, is U. Dankie vir U teenwoordigheid op ons en met ons. Dankie dat ons nie net 'n verskil in ons eie lewens kan maak nie, maar oor elkeen wat oor ons pad kom vandag. In Jesus naam. Amen.